Herinnering, daardie gruweldag het ek teruggegaan. Die stofpad langs teen die heuwel waar die kruis staan. En in die stilte daar het die echo's na my toe teruggekom. Die haat, die vloek en die lag en die spot met hom. Wie was die man daar in die middel dan? Hoe kon hy soveel pyn verdra? Hoe kon hy ooit in so 'n donker uur nog sy Vader smeek en vir ons vergifnis vra?